Krismisbed oomblikke saam met Jesus. Het julle ook al gereeld 'n Krismisbed gemaak? 'N Krismisbed is wanneer jy, Boetie en Sissie, mamma en pappa en die hond saam net lekker bed maak op die sitkamervloer en saam kuier en slaap. Of wanneer jou maats of familie kom oorslaap en wanneer al die kinders sommer so op 'n hoop in die sitkamer saam slaap op komperse en matrasse. Krismisbed oomblikke is die beste oomblikke van jou lewe om te kan geniet. Dis tye van veilig voel, tye van warm en snoesig wees en tye van kwaliteit tyd saam spandeer. In hierdie reeks gaan ons as kinders Krismisbed oomblikke saam met Jesus spandeer. So kom, bring jou kombers, ons gaan nou begin. Hallo maatjies, dis sommer vir my baie lekker om met julle weer tyd te spandeer. Al is dit nou maar so oor die internet, né? Ons wil net sê van ons kant af hier by die kerk, ek en Dominee Chris, ons verlang verskriklik baie na julle en ons mis julle hier by die kerk. Die kerk is nie dieselfde sonder julle nie en ons bid en vertrou baie hard dat hierdie inperkingstyd vinnig sal verbygaan sodat ons julle weer hier by ons kan hê en ons kan weer aangaan met die sonnaarskool en al die lekker aktiwiteite hier by die kerk. Maar daarom het ons dit goed gedink. Ons gaan julle nie mis hierdie week nie want ons stuur vir die ouer mense preke uit en ons stuur vir die jonger mense ander goedjies uit, maar ons wil vir julle kinders vandag bietjie ietsie spesiaals stuur. So hierdie boodskap is vir julle, hoor. Nou ek gaan sommer vandag met julle gesels oor 'n temaatjie wat ons noem om in God te kan sien. Om in God se plan of in God se droom te kan sien. Nou ek gaan begin deur vir julle 'n paar prentjies te wys. Nou hierdie prentjies noem hulle optiese illusies. Nou as jy nou hierdie prentjie gaan kyk, gaan ek jou elke keer vra wat sien jy eerste raak? So hier is ons eerste prentjie. Die eerste prentjie, wat sien jy heel eerste raak as jy na hierdie prentjie kyk? Sien jy heel eerste die swart ronde dingetjies waar daar so keepie uit is wat lyk soos 'n Pac-Man mannetjie? Maar weet, toe ons groot geword het, ons Pac-Man gespeel, die mannetjies het so gelyk. Of sien jy die wit driehoek in die middel raak? Wat het jy eerste raak gesien? Die swart kol met die keep in of sien jy die wit driehoek in die middel eerste raak? Nou meeste mense sê dat hulle altyd eerste die swart raak sien. En eers as hulle mooi gaan kyk, sien hulle eers later die wit driehoek. Nou hier's nog 'n tweede prentjie, hier's nog 'n tweede optiese illusie. As jy na hierdie prentjie kyk, wat sien jy eerste raak? Sien jy eerste die vier streepies raak of sien jy heel eerste die wit kol in die middel raak? Nou weer eens, meeste mense sê hulle sien altyd eerste net die vier streepies raak. En as hulle mooi kyk, dan sien hulle eers daar's 'n cool ronde sirkeltjie daar reg in die middel wat mense eers op 'n tweede kyk raak sien. Nou die derde prentjie wat ek hier vir julle wys is 'n bietjie moeiliker om te kyk, maar kyk baie mooi. Wat sien jy raak? Sien jy heel eerste die swart, dit lyk soos 'n blompot, né? Sien jy eerste die swart blompot raak of sien jy hierdie wit gesig, jy sien hulle hier's 'n voorkoppie met 'n neus en 'n mondjie en 'n kennebak. Sien hulle die gesiggie kyk soontoe. En aan die ander kant is daar presies dieselfde gesiggie en hy kyk soontoe. Kan julle dit sien? Wat het jy eerste raak gesien? Het jy eerste die gesiggies gesien of het jy eerste die swart blompot gesien? En weer eens, die studies het gewys dat meeste mense, 99% van die mense sien eers die swart pot raak en dan sien hulle die wit gesiggies raak. So dit gaan alles oor hoe jy kyk na die prentjies, né? Nou die laaste prentjie wat ek hier het, is baie eenvoudig. Wat sien jy eerste raak? Sien jy die swart kol of sien jy die wit wat die swart kol omring eerste raak? En meeste mense sal vir jou sê ek sien eerste die swart kol raak. Nou dit is presies waaroor ek vandag met julle wil gesels. Ongelukkig is dit so dat die mense is ingestel om altyd eerste die sleg of die donker of die negatief raak te sien. Net soos wat meeste mense eers die swart kol sal raak sien. So kyk die mens na die algemene goed in die lewe en hulle sien altyd eers die probleem raak en hulle sien altyd eers die negatiewe raak, maar hulle sien nie dat daar 'n hele wit papier is wat die swart kol omring nie. Né? Nee? So dit gaan alles oor jou ingesteldheid en hoe jy kyk na die lewe. Nou ongelukkig is dit so dat die lewe is soms moeilik. Die lewe bring tawwe goeders en slegte goeders baie keer oor ons pad en die lewe is nie altyd maklik nie, né, nee, maats? Maar in sulke tye moet ek en jy leer om anders te kyk na ons situasies. Ek en jy moenie die probleem waardeur ons gaan raak sien nie. Ons moet leer om God se plan in die middel van ons probleem raak te sien. Ons moet dieper kyk, ons moet wyeer kyk om te sien hoe kyk God na hierdie prentjie of hoe na ons situasie. En dis hoekom ek vandag graag met julle wil hierdie deel. Slegte goed gebeur ongelukkig met almal van ons. Ons
Die feit dat ek en jy vir Jesus volg en 'n kind van Jesus is, beteken nie dat daar nie slegte goed met ons gaan gebeur nie. Die lewe gaan nog steeds slegte goed oor ons paaie bring. Maar dan beloof God iets wonderlik in sy woord. Kom ons kyk gou, Romeine 8 vers 28 sê die Here vir ons, en ons weet dat God alles ten goede sal saamwerk vir hulle wat hom lief het. Met ander woorde, God sê hier vir ons, of het nou goed gaan met jou en of het nou moet sleg gaan met jou, God gebruik alles en hy draai dit vir jou goed mee, sodat dit vir jou sal goed wees op die einde van die dag. So selfs die slegte goed wat moet by gebeur, kan God draai en hy kan iets mooi maak daarvan en hy kan dit saam met goed vir my laat saamwerk. So ek en jy moet leer om soos God te kyk, wyer dieper as die probleem. En ons moet leer om te besef, maar God kan selfs hierdie slegte ding in my lewe ten goede laat meewerk vir my beswil laat meewerk. Want God is altyd aan die werk, of het nou goed gaan of sleg gaan. Daar is 'n tweede belangrike versie wat ek vinnig vir julle wil leer vandag, wat aansluit by hierdie. En hierdie is die eintlike ding wat ek vir julle wil sê vandag. Efesiërs 1 vers 18 sê, mag God julle harte so verlig dat julle sal insien watter wonderlike vooruitsig sy roeping vir ons inhou. Mag julle insien hoe ryk heerlikheid dit is dat God sy eie mense vir hom as erfdeel verkry het. Mag julle insien hoe enorm groot die krag wat God is, van God is wat in ons werk. Nou maats, wat hierdie versie sê is, ek en jy, wanneer ons deur ons moeilike tye gaan, moet ons anders kyk. Ons moet kan insien in God se plan in die middel van daai slegte omstandighede, nê? So ek en jy moet leer om anders te kyk daarna. Ons moet nie eers die probleem raak sien nie, ons moet die God se plan binne in daai of buite om daai moet ons eers probeer soek. En ons moet dink onmiddellik, ag, ek kan deur hierdie moeilike tyd gaan, want God gaan dit vir my ten goede laat meewerk. Dit gaan tog nog steeds vir my goed wees op die einde van die dag. So ek en jy moet insien in God se plan. Ons moet God se hart insien in die middel van ons slegte omstandighede. Nou hoekom sê ek hierdie vir julle maats? En daarmee sluit ek nou af. Ons sê hierdie, want ons lewe vandag in 'n baie moeilike tyd. Dit gaan sleg met ons land, dit gaan sleg met die wêreld, veral met hierdie hele virus situasie. Dis regtig vir ons nou sleg. Ons word heeltyd ingeperk, ons kan nie normaal lewe nie, ons kan nie normaal voortgaan nie. En ek en jy kan baie maklik, soos meeste van die wêreld, baie negatief raak nou. En ons sien net die kol raak, ons sien net die probleem raak. Maar maatjies, ek wil vir julle sê vandag, daar's 'n beter manier. Ons moet anderster kyk na ons probleem. Ek en jy moet probeer raak sien, wat is God se plan in die middel van hierdie probleem? En ons moet probeer dink, Here, hoe gaan jy hierdie situasie vir my ten goede laat meewerk? Want as ek positief kyk daarna en nie negatief nie, gaan dit vir my makliker wees om deur hierdie moeilike tyd te gaan. So, ek wil julle weer eens herinner, wanneer ek en jy na die lewe kyk en ons gaan deur 'n moeilike tyd, moenie die probleem raak sien nie. Sien God se groter plan om die probleem raak. En ons hou vas aan die belofte dat God sê hy gaan alles vir ons ten goede laat meewerk. So maats, dit is die einde van my praatjie vandag. Ek hoop jy het ietsie kon leer daaruit en ek hoop wanneer jy dalk nou sleg voel en bang is en kwaad is vir hierdie hele virus situasie, moenie die probleem raak sien nie. Sien God se plan om dit raak. So, baie sterkte vir julle, ons gaan vinnig weer met julle gesels hier op hierdie multimedia manier. Lekker vakansie hou, maats!